stuur hulle eerder terug na hulle lande waar hulle vandaan kom. Dr. Willem Boshoff, kyk, baie mense weet van trauma en van die sogenaamde PTSD, soos hulle dit in Engels noem, wat individuele trauma is. Maar hierdie ding van trauma oor groepe en veral oor generasies is vir my 'n nuwe ding. Wil jy nie net vir ons die agtergrond gee van hoe dit begin het nie? Ja, ek het hier vroeg in die 2000s het ek begin oorweeg om 'n doktorsgraad te doen en ek het geweet dit sal nie praktiese teologie wees. Maar ek het nog nie 'n onderwerp regtig gehad nie en toe was daar was 'n klompie goeters wat dink ek snellers was wat my op die onderwerp gebring het. En as ek terugdink was een daarvan was die eeufeesvierings van Louis Trichardt, die dorp Louis Trichardt. En as ek reg onthou was dit 1996 want ons het in 95 op Louis Trichardt aangekom uit Zimbabwe uit en as ek dit nou sê dan moet jy hoor dat ek die 1994 en eintlik die aanloop daarvan van 1990 af het ek as 'n buitestander op 'n manier beleef. Ons is 1989 na Zimbabwe toe. En dit was die jare van 'n Afrika-avontuur en die jare waar al 3 ons kinders gebore is. So die gebeure in Suid-Afrika, Kodesa en die hele episode het eintlik hier langs my verbygegaan. Ons het nie vreeslik baie nuus, Suid-Afrikaanse nuus in elk geval daar gekry nie. Maar toe ons in Louis Trichardt aankom in 1995 en die eeufeesvierings, dit was dalk die eerste ding wat my laat besef het hoe traumaties dit is wat besig was om daai tyd te gebeur op die Afrikaner gemoed. Ons was gaste by die eeufeesvierings van die dorp Louis Trichardt. Nou 1996 was die tyd van die oorgangsrade gewees. En in 'n klein baie Afrikaanse gemeenskap met 'n voortrekker geskiedenis is daarom die dorp is daarom vernoem na een van die voortrekker leiers Louis Trichardt. Het ek daai aand by die eeufeesvierings agtergekom net hoe diep die vervreemding op daardie stadium al lê. Want daar was nou verskillende sprekers gewees, hulle het van die oud burgemeesters genooi om te kom praat en dan ook van die nuwe raadslede, ANC-lede wat ook kom praat het. En wat gesê het, hulle kan nie die arrogansie glo van hierdie wit mense wat dink die dorp is nou eers 100 jaar oud nie, want hulle voorsate Chief Mpepu en Makado en wat ook al het baie langer as 100 jaar gelede het hulle al daar gebly. So dat hulle die blankes baie arrogant vind om 'n eeufeesviering asof net hulle geskiedenis tel. En regtig groot vyhandigheid in die toesprake oor en weer. En ek onthou ek het daar weggeloop met 'n baie nare gevoel eintlik dat hierdie plek is nie meer ons plek nie. 'n Goeie geskiedenis en dit is maar net presies dieselfde wat nasionaal ook gebeur. In daardie geval nou plaaslik in die dorp dat die Afrikaner geskiedenis en die blanke geskiedenis nie net sleg gemaak word nie, maar eintlik gekriminaliseer en gedemoniseer word. Asof ons verantwoordelik is vir alles wat boos is, wat nou maar met die koms van die voortrekkers in die Bosveld begin het. Toe het ek terug onthou dat inderdaad in ons Zimbabwe daar wat nou hier rond die hele tydperk 1990 na 1994 was, hoe dat ons het beleef het dat daar eintlik 'n baie ontspanne rasseverhoudings, baie ontspanne was in Zimbabwe. En
dat jy kon aanvoel as jy hoe nader jy aan Beitbrug kom, dan is dit of die spanning begin oplaai. En as jy oor daai brug is, dan is jy in 'n ander wêreld, dat jy die vyandigheid met 'n stok kan aanvoel. En as jy daai tyd deur Pietersburg se strate ry, dan weet jy net, jy's nie welkom hier nie, en hier's 'n vyandigheid wat ons nie geken het nie, en ook nie eintlik verstaan het nie. So rondom die verliese, ja, nog 'n sneller, dink ek, om my op die onderwerp te bring, was die Grondeise Departement se ingryping in Lewobo, wat nou 'n buurgemeenskap was, is eintlik maar dieselfde gemeenskap aan die suide hange van die Soutpansberg. So die Grondsake Departement, nou, dit lyk vir my, van al die staatsdepartemente is grondsake die heel swakste. En van die swak is die Limpopo provinsie se grondsake departement die heel swakste. En dan sal hulle vir jare lank net mooi niks doen nie. Daar's, jy weet, al die wetlike voorskrifte oor hoe daar gehandel moet word rondom grondeise, dan sal hele departement wat vir jare lank net mooi niks doen nie. En dan as die druk uit hulle eie geleedere oplaai, dan veroorsaak hulle 'n insident. Dan laai hulle 'n bus of 2 vol mense en gaan loop op boere se plase en soek grafte ensovoorts. Maar hulle het in daardie tyd van 2 gemeenskappe 'n soort van 'n voorbeeld gemaak. En die een was by Magubas Kloof. Daardie teeplantasies is daar net mooi niks van oor nie. En die ander was by Lewobo, wat nou van die hoogs produktiewe, van die beste en hoogs produserende landbougronde in die land is. Nou, omdat hulle van daardie distrikke 'n voorbeeld gemaak het, nou is die ironie van die saak is dat al die grond wat gekoop is, was gewillige verkopers. Mense wat nie suksesvol geboer het nie, en wat 'n eerbare manier gesoek het om uit te kom. Ander mense wat gesê ek is in elk geval op aftree ouderdom, so of die staat nou my grond koop of iemand anders. En terwyl die staat besig was om gronde daar op te koop, was daar niemand anders wou op daardie stadium grond koop nie. So omtrent 1/3 van Lewobo se boere het hulle grond verkoop aan die staat, wat toe en toe kom ek agter dat die begunstigdes van daardie proses is nie die grondlose massas nie, maar daardie grond behoort aan die staat. En hulle dra dit nie oor aan die grondeisers nie, maak nie saak wie 'n grondeis het nie, die grond word nie hulle sin nie, dit bly die staat sin. En dan stel hulle 'n paar groot maatskappye aan, 'n maatskappy om 60 boerderye te hanteer, wat natuurlik nie haalbaar was nie, en die boerderye het in een rigting gegaan en dit is afdraande. En 'n hele gemeenskap uitmekaar uitgeruk, en die netto resultaat daarvan was dat die boere vir mekaar kwaad was, dat die wat gebly het was kwaad vir die ouens wat verkoop het, want dit verswak hulle posisie natuurlik. Mense wat lewenslange vriende was, wat kwaai vriende geraak het en nie meer met mekaar gepraat het nie. En die magteloosheid in daai hele situasie, om beheer oor jou eie sake of oor 'n gemeenskap te hê. En dan die verlies, nie net dit begin by die ekonomiese verliese, maar 'n skool wat skielik in 'n voortbestaanskrisis gedompel is. Besighede, die hele stelsels, bemarkingstelsels en al die boerderystelsels wat net skielik as jy 1/3 van die boere daar uithaal, is alles net in 'n krisis. En jy's magteloos in daardie proses. So die magsverlies het ek eintlik op 'n baie plaaslike vlak, maar
naby aan 'n mens se eie vel beleef. Ek dink dit is van die goed wat die bal in die rol gesit het om te begin vra, wat gaan aan in ons gemeenskap? Hoe meer ek daaroor gedink het en gelees het, hoe meer het ek agtergekom dat ons met 'n reuse onafgehandelde en kollektiewe rouproses te maak het. So wat die kerk kan betref, het ek in die Zimbabwe daar die eeufees van Morgenster bygewoon. En saam met die eeufees ook agtergekom hoe lewendig die NG Kerk se sendingpoging was in die 1800s, die laat 1800s. 'n kerk wat met 'n visie en 'n roeping gelewe het om die lig vir Afrika te wees en wat in die ywer, die sending ywer in die evangelisasie ywer daar net eenvoudig geen grense was nie. So die Shona Sprekende Kerk, RCZ is gestig, die eerste sendingstasies is gestig in die 1890s. En van daar af net verder noord, Malawi toe tot in Tanzanië en verder noord. En dat 'n mens toe agtergekom het, maar daardie energie is weg. En wat vir my 'n baie wrede ontnigtering was oor tot watter mate dit verander het, was toe ons begin het, en as ek nou sê ons, is dit 'n gesamentlike sendingkommissie van Louis Trichardt gemeente en die buurgemeente, het begin beplan aan 'n uitreik na 'n Bybelskool, Bybelcollege in die noorde van Malawi, waarmee die gemeente se baie lang verbintenis gehad het. So ons wou hulle het van besoekende personeel gebruik gemaak, maar die ouens moes in 'n karavaan of in tente bly en ons wou gaan help om 'n personeelhuis daar te gaan bou. En toe dit by die kerkraad ter sprake kom, toe sal soveel reaksie van 'n klompie kerkraadslede wat sê, maar jou werk hier is nie klaar nie. So, hoe kan ons jou betaal om nou hier in Afrika in te voeter, om wat te gaan doen, en dit terwyl jou werk hier nie klaar is nie. Nou weet ek nie wanneer is 'n dominee se werk nou eintlik klaar nie. Maar die einde van daardie sage was dat ek gesê het, maar in daardie geval as daar nou mense is wat besware het dat ek so uitreik lei en vir 10 dae gaan wegwees uit die gemeente, dan neem ek verlof. En in my verloftyd kan ek maak wat ek wil en jy kan my nie keer om daarbey betrokke te wees nie. En die kerk, dieselfde kerk wat 'n klompie jaar gelede, 'n paar dekades gelede, regtig geleef het met die roeping om 'n lig vir Afrika te wees. En sê, wat het van daardie energie en van daardie roepingsbewustheid en daardie dryfkrag geword? En omdat my pa sendeling was, weet ek ook dat 'n klein plattelandse gemeente waar hy sy bediening begin het daardie NG gemeente in plaas van om 'n tweede leraar vir hulle eie gemeente te beroep, het hulle 'n sendeling beroep. En daardie gemeente die gemeente alleen het 'n voltydse sendelingpos gedra. So daar's 'n baie vreemde in die kerk, 'n baie vreemde na binne gekeerdheid. En die studieveld wat ek my op die eind in begeef het, gemeentebou, wil juist die optimale totale funksionering van 'n gemeente is waaroor gemeentebou gaan, en een van die aspekte daarvan is dat die werk na binne en die werk na buite moet mooi gebalanseer wees. Kom ons sê die pastorale werk, die versorgingswerk, maar ook die geestelike groei binne in 'n gemeente, alles wat na binne, die energie wat op bedieningsgerig is na binne toe, moet gebalanseer word met uitreik, met 'n missionale roeping, met 'n sending en evangelisasie roeping wat
En daardie twee bene in 'n gesonde gemeente is daai twee bene lekker ewe sterk. En toe vind ek maar daai tweede been, die been van die betrokkenheid na buite toe. Sonder dat ons die teologie verander het die praktyk net verander. En daar's 'n vreemde na binne gekeerdheid en eintlik 'n laar trek en 'n beskerming net van eie belange in plaas van om die koninkryk van God uit te brei, maak nie saak teen watter koste en met watter moeite en energie nie. Ek lees toe baie goeie praktiese teoloog, maar 'n emigrant, 'n Afrikaner wat op daai stadium al dekades lank in Amerika by Princeton klas gegee het. En waar hy skryf oor of 'n boek met die titel When Steeples Cry, oor gemeentes wat rou, gemeentes wat treur. En 'n sinnetjie wat my net nie kon laat los nie is dat hy oor 'n rouproses het hy swart gate genoem. Sê dit wat in die sterrekunde hierdie onsigbare swart gate is, maar met 'n enorme gravitasie wat net eenvoudig alles insluk wat in sy omgewing kom en wat net nooit genoeg kry nie, dat 'n individu maar ook 'n gemeenskap in rou het daardie gebrek aan energie. Want jou energie wat beskikbaar moes wees vir produktiewe goed, vir projekte na buite, om kans te sien, en om nie om te gee om 'n Bible College in Malawi te gaan help, omdat jy weet hulle doen goeie werk, en hoe noodsaaklik daardie opleiding is. Daardie energie is net opgeslurp. En die naam wat ek daarvoor gegee het, dit is 'n onafgehandelde en 'n kollektiewe rouproses wat 'n groot klomp energie opslurp, wat beskikbaar moes gewees het vir iets anders. En dat mense vreemd traag is, nie kan sien vir eintlik gewone goeders, vir goed wat eintlik maklik moes wees nie. En as mens nou dit net vergelyk met wat gebeur, kan ons sê iemand wat die dood van 'n geliefde betreur en wat in rou is op 'n stadium met jy nie energie nie, jy het nie baie woema nie. En jy ken nie jouself so nie, tot ergens as dit meer afgehandel begin raak, dan kom jy agter, maar ek het nou weer krag om te lewe, ek het weer energie om goeders te doen wat vir 'n tyd lank, terwyl ek in rou was die energie net nie daar nie. En dat ons gemeenskap gebuk gaan onder dieselfde verskynsel van eintlik te lae energievlakke. Veral as dit oor gemeenskapsake gaan en oor koninkryksake, iets anders as net my eie klein empire, want dit is wat 'n mens baie sien in die rondom die politiek en landsake, is dat mense hulle onttrek daarvan en eintlik hulle terugtrek in 'n lewe wat eindig waar hulle persoonlike belange eindig. Dit eindig by hoë palissades of by hoë heininge en by dit wat myself en my onmiddellike kring, my familie en persoonlike vriende dalk kan bevoordeel. Ek weet nie presies hoe mens trauma sal definieer nie. Dink verskillende mense kan dieselfde kom ons sê eksterne faktore, dieselfde kan hulle oorkom. En vir die een persoon is dit traumaties en vir die volgende persoon wat dalk net 'n hoër toleransie het, beleef dit nie as traumaties nie. Maar dat ons gemeenskap enorme verliese beleef het. Daar's net geen twyfel daaroor nie. So dit was hier so rondom 2008, 2009, daarom toe ek begin onderhoude voer het en met die navorsing begin het. En as ek die vraag vra oor wat
mense en dit is nou individue, maar vanuit 'n kerksituasie en dit is almal Afrikaanse mense wat ons mense verloor het. Dan is dit of daar 'n lig by hulle opgaan en dan kan hulle begin uitpak die een faktor na die ander. Party is kom ons sê baie voor die hand liggende verliese, byvoorbeeld 'n verlies aan politieke mag, verlies aan seggenskap. Maar daarmee saam gaan ook, en dit het ek by daardie eeufeesvierings op Louis Trichardt ook al beleef, dat saam met die politieke verandering is daar ook 'n statusverandering, waar jy jouself voorheen beleef het as 'n gewaardeerde burger. Jy moet jouself eintlik herinner daaraan dat ek is nog steeds 'n eerste klas landsburger, al word ek behandel en uitgekry as 'n derde klas of 'n iemand wat nie 'n bydrae lewer nie, iemand wat eintlik destruktief is, en wat die oorsaak is van probleme. Gelukkig is Jan van Riebeeck die ou groot oorsaak van alles wat skeef geloop het en fout gaan. Maar by Louis Trichardt se eeufeesvierings was Louis Trichardt weer die groot sonnebok, wat dit goed gegaan het totdat hy op die toneel verskyn het. En as jy op 'n manier assosieer daarmee, dan is jy deel van die probleem. So dan raak dit goed wat nie tasbaar is nie. Daar's ander tasbare verliese ook, byvoorbeeld baie werksverliese en mense wat ek dink nou veral kort na in die 90er jare, laat 90er jare, hoeveel mense pakkette geneem het toe die staatsdiens nou moes transformeer en groot besighede moes transformeer, en hoeveel mense hulle werke verloor het in die proses, jong mense wat nou nie werk kry nie, wat net in die buitebaan hulle self bevind en wat teen die stroom moet swem en waar dit net moeiliker is om werk te kry. Nou lyk dit vir my of die hoë potensiaal mense amper bevoordeel word daardeur. Want in makliker situasies sou hy 'n werknemer gewees het en nou raak hy entrepreneur. En raak hy 'n werkgewer, nie 'n werknemer nie. Maar nie almal het daardie vaardighede en daardie vermoëns nie. So die ouens wat in die ou dae op die spoorweë sou gaan werk het, of wat 'n polisieman sou geword het, en wat verlang 'n konstabel sou gebly het, of dalk sou gevorder het tot 'n sersant, daai ouens sukkel net om werk te kry. Daar's die geleenthede is net soveel minder. So, en daarmee saamgaan, as jy nie kan werk kry nie, is daar van jou selfrespek weer 'n keer in die nie tasbare goed, soos selfrespek, eie waarde. As jy nie jouself en jou gesin kan versorg nie, dan is dit nie goed vir mense selfbeeld nie. Jy raak afhanklik en 'n hele bose kringloop. Hoeveel mense wat gesê het dat hulle, party het vrywillig geloop, ander is gevra om te loop. En ek onthou een vrou spesifiek, 'n senior maatskaplike werkster, wat gesê het sy het op die kruin van haar loopbaan en haar 10-15 beste jare, en as sy dink wat sy vir hoeveel mense sou kon beteken, en wat net as gevolg van die omstandighede in die nuwe departement van sosiale ontwikkeling net nie meer, sy het 'n ineenstorting gehad en moes uittreë, omdat sy net nie meer die base van die departement en die omstandighede waarin hulle moes werk, dit net nie meer kon of wou hanteer nie. En dan kyk sy terug en sê, ek het my 10-15 beste professionele
beroepsjare het ek verloor. En niks en niemand kan dit teruggee nie. So dis nou maar, dis 'n verlies wat jy saam mee lewe. So dit's natuurlik finansiële verliese wat daarmee gepaard gaan, maar lewensvervulling, dit wat op jou op die ou end laat, dink ek op jou sterfbed laat sê, hierdie lewe was kort en hy was vol allerhande op en af, maar hierdie lewe was goed en ek het my bydrae gelewer, ek het elke talent ontwikkel en gebruik en ek het die verskil gemaak wat ek kon gemaak het. Dat daar 'n geslag mense wat daardie lewensvervulling eintlik ontneem is. Daar's 'n klomp ander nie tasbare goed wat mens nie elke dag aan dink nie. Maar iemand wat sê, baie van ons spontane lewensgeluk is ons ontneem. Baie van jou spontane vryheid is jou ontneem. 'n Vrou wat sê, ek kan nie meer sommer net in 'n huisbak klim nie. Partykeer klim ek in 'n huisbak en voordat ek die knoppie kan druk, voel ek so onveilig dat ek weer uit die huisbak uitklim. Ouens wat by 'n braaivleisvuur beroof is, daar net skielik uit die bosse uit 'n paar aanvallers met revolvers verskyn en hulle dreig en hulle besteel van alles wat hulle daar het en sê, hierdie stukkie genot, hierdie stukkie vryheid om as vriende en familie op 'n Saterdag aand 'n vuurtjie te maak en lekker ontspanne in die tuin vleis te braai en te kuier. Daai vryheid en daai genieting in die lewe is net weg. So daar's hierdie ontasbare, nie tasbare verlies wat mense nie altyd 'n naam voor het nie. En natuurlik is dit ook nie vir almal presies dieselfde nie. Daar's 'n sekere klomp goed wat vir alle blankes of vir alle Afrikaanssprekendes min of meer dieselfde is. Maar dan sal vir elke individuele geval is daar ook individuele verliese wat anders lyk as in enige ander ou se geval. En die gereedskap wat ons het om met verlies te werk, is om te rou. Of mens dit nou wil of nie, dit is 'n onvrywillige reaksie op enigiets wat naby in jou hart was. As jy 'n ding verloor wat naby in jou hart is, dan beleef jy verlies. En 'n mens se spontane reaksie is om te treur daaroor. Partykeer is dit kan 'n troeteldier wees, dit kan 'n speelding wees, dit kan 'n kar wees wat jy baie lief voor was, of dit kan vir die Afrikaners wat van 1948 tot 1990 gedink het Suid-Afrika is ons land en ons is in beheer, die magsverlies, alles wat met die politieke omwenteling gepaard gaan, maar wat uitkring en wat ander kom ons sê gevolglike verliese die een na die ander meebring, en wat dit so problematies maak is dat die proses ook nie ophou nie. Weet, as daar nou weer 'n politikus met 'n rooi oorpak op 'n verhoog staan en skree en my mense sleg sê en van ons die probleem maak, maar om in 'n omgewing te werk waar waar die mense in die besluitnemingsposisies jou doelbewus benadeel, jou doelbewus oorsien, en waar jy nie die posisie en dan die geleenthede wat daarmee saamgaan om 'n bydrae te lewer, dit net nie kry nie. So ek dink dat niks afgehandel raak nie en dat daar kort ook nuwe verliese is wat opduik, maak hierdie 'n baie moeilike situasie om eintlik 'n greep op te kry of om te sê ons kan dit nou oplos.
die waterskeiding datum vir die, kom ons sê die huidige vlaag of epidemie van verlies in Afrikaner geleedere kan 'n mens neem as 2 Februarie 1990. Dit was die datum toe die destydse president in die parlement die toespraak gemaak het waar hy gesê het die ANC gaan nie meer 'n verbode organisasie wees nie, dat Mandela en die ander ANC-leiers gaan vrygelaat word ensovoorts, en wat eintlik die bal maar in die rol gesit het vir 'n bedelingsverandering en 'n regeringsverandering. Maar dit is nie die enigste keer waar Afrikaners eintlik aan 'n kollektiewe trauma en verliese onderwerp is nie. En die grootste van die geslag of 2 gelede was die Tweede Vryheidsoorlog, Anglo-Boereoorlog. Die mans wat gesneuwel het, was die minste van die verliese. Maar die duisende vrouens en kinders wat in die konsentrasiekampe dood is, het baie lank gevat vir die volkssiege om eintlik daardie verliese te bowe te kom. En dan die verskroeide aarde om terug te gaan na plase toe wat goed funksionerende, winsgewende plase was, en om met niks te gaan voorbegin, is nie iets wat jy in 'n seisoen of 2 kan regstel nie. So daardie diep grypende verliese het, ek weet nie hoe lank het dit gevat om dit te bowe te kom, en of dit uit die kollektiewe onderbewuste of op 'n intergenerasie verliese of dit al regtig tot so mate agter die rug is dat 'n mens kan sê dit is verby. Ek dink nou maar aan PG Du Plessis se boek Fees van die Ongenooides, en ek het nie die televisiereeks gesien nie, maar ek het die boek gelees, en toe verstaan ek hoekom iemand soos Bok van Blerk se liedjie Dillery, ek kon nooit verstaan hoekom is daai so treffer nie. Dit is nie die beste liedjie wat al ooit in Afrikaans geskryf is nie, maar hoekom het hy so gewild geraak? Hy het net 'n oop senuwee wat hy aanraak daardeur. Mense wat leierloos is en die groot manne, die groot leiers wat die volk kon bymekaar maak, die generaals van die Tweede Vryheidsoorlog tyd. Maar ons generasie se verliese het met die staatkundige oorgang en alles wat daarop gevolg het en die uitkring effekte daarvan het daarmee te doen. Miskien net een ding wat ek dalk net wil uitsonder is die hoeveelheid mense wat geëmigreer het. Ek onthou toe ons in Zimbabwe toe het my ma, wat op daai stadium seker in haar 50's was, daar rond, het sy vir die eerste keer in haar lewe 'n paspoort gekry, om ons bevestiging te kom bywoon in Zimbabwe. My pa het voorheen 'n paspoort gehad, want as sendeling het hulle nou 'n toer in Afrika gehad. Maar dit was vir my ma die eerste wat sy 'n paspoort gehad het, so om in die buiteland te reis, en wat nog te sê om in die buiteland te woon, was net iets ongehoords 'n geslag gelede. En met 'n Suid-Afrikaanse paspoort was jy nie oral welkom natuurlik nie, wat sekerlik ook bygedra het, maar hoe dat daardie ding omgeslaan het, dat ek dink nie daar's meer 'n Afrikaanse familie vandag wat nie iemand in die buiteland het nie. Ek ken mense wat 3 kinders het, dan is die een in Kanada en die een in Dubai en die een in Australië. En daarmee saam is 'n konstante gevoel van verlies, en iets wat net nie ophou nie.
Ek lees van 'n emigrant wat dekades gelede uit die land uit is en wat sê dat elke keer as hy op die lughawe kom en elke keer as hy sy mense moet groet, dan is hy weer 'n klein seentjie wat net aan sy ma se bene wil vasgryp en net nie wil laat los nie, sodat hy, soos wat hy na dekades, dit nog net nie makliker raak om net jou mense te groet en op 'n vliegtuig te klim en nie te weet of jy hulle ooit weer sien nie. So die emigrasie het op 'n persoonlike vlak in amper elke familie is daar mense wat daarmee saamlewe. Kleinkinders en familie wat oorsee gebore word en jy Skype en jy het maniere om tegnologie te gebruik om dit makliker te maak, maar dis nie dieselfde nie. Jy kan nie oor die internet jou kleinkind vashou nie. Die kleintjie kan nie op jou skoot sit nie, jy kan nie hom aan die slaap maak oor die internet nie. So daar's maar daardie soort verliese wat ons mense omtrent almal mee saamlewe. Willem, het jy tydens jou studies gedink aan moontlike hantering of oplossings vir hierdie reeds gedane trauma? Ja, om dit in een sinnetjie te sê wat ek in my studies op neergekom het, was 'n hipotese genererende studie, so die hipotese heel aan die einde van die studie sê dat gemeentebou, met ander woorde optimale gemeente wees, sal meer gereedelik slaag as die kerk die doelbewuste begeleiding van rou aanvaar as 'n normale deel van die bediening. Dis iets wat elke gemeente basies gedurig deur mee moet besig wees om rou te fasiliteer en om rou te stimuleer en mense deur 'n rouproses te begelei. Miskien moet ons net daardie onderskeid maak dat rou, soos wat ek dit verstaan, is 'n doelbewuste proses en dit is iets wat jy kan kies om te doen. Jy kan take aanpak en sê dit is wat ek nou moet doen. Dis die belangrikste werk. Dis nie werk wat ek voor lus is nie en dis ook nie lekker werk nie, maar dit is wat nou gedoen moet word en as ek dit agter die rug wil kry en wil gesond word binnekant, dan is om te rou. Dit is waar ek nou is en dit is wat ons nou moet doen. Hoe fasiliteer mens so iets? Ja. Kom ek begin by dit wat vir my 'n baie groot ontdekking was, en dit is die funksie van die klaaglied in ou Israel. Die Judeërs het die trauma van die Babiloniese ballingskap beleef, en as mens nou in die Bybel daar lees nogal 3, ek kan nie dink aan baie dinge in die Ou Testament in elk geval wat op 3 plekke verhaal word nie, maar aan die einde van Kronieke, aan die einde van Konings en aan die einde van Jeremia lees jy van die verwoesting van Jerusalem. So eers 18 maande beleg en die hongersnood en die dood wat al daarmee gepaard gaan, en dan die verwoesting van die stad, klomp van hulle doodgemaak in die proses, en almal wat iets werd was, en almal wat die tog te voet sou oorleef Babylonië toe, is as slawe daar weggevoer, aan hulle nekke, met toue aan hulle nekke. Dit is wat die van die ou argeologiese fondse wys dit, dat hulle in sulke groepe aan hulle nekke aan mekaar vasgemaak is en soos beeste aangejaag is, Babylonië toe waar hulle slawewerk moes doen. En dan 50 jaar later, nou hulle is nie die enigste nie, al die Babyloniërs het 'n klomp kleiner volke onderwerp en in ballingskap Babel toegevat om daar vir hulle te gaan werk as slawe. Maar toe die nuwe Babyloniese ryk val en koning Kores van Persië het 'n ander beleid en sê in plaas van om hierdie onderhorige volke as slawe te gebruik
hier in Babylon. Stuur hulle eerder terug na hulle lande waar hulle vandaan kom en dan laat hulle geld verdien en dan belas jy hulle van daar af. Dit is basies sy beleid. En toe gee hy die Edik van Kores in die jaar 538 word die Edik van Kores gepubliseer, waarin hy sê, die klein nasies, volkere wat deur die Babyloniërs ontheem is en uit hulle vaderlande weggevoer is Babylonië toe, het die reg om terug te gaan. En omdat daar 'n sekere proses in die Judeërs se geleedere afgespeel het, was hulle die enigste volk wat ek van weet, wat van daardie aanbod gebruik gemaak het, en wat teruggegaan het na hulle vaderland toe, en wat gaan hulle ou hoofstad gaan heropbou het. En ek dink 'n deel van die geheim is die klaaglied. As mens die boek Klaagliedere lees, 5 hoofstukke, en dit is akrostiese gedigte, beteken dit is alfabetiese gedigte, waar elke volgende versreël met 'n volgende alfabetletter begin. Die Hebreëse alfabet het 22 letters, so hoofstuk 1, hoofstuk 2, hoofstuk 4, hoofstuk 5, het almal 22 verse. En wat net daardeur al sê, dit is die A tot Z van swaar kry. Dis die A tot Z van elende. En ek dink die boek Klaagliedere is in die ruïnes in die puin van die verwoeste Jerusalem geskryf, en die onnoembare elendes, byvoorbeeld dat ma's hulle kinders se liggame eet, omdat daar net niks anders is nie. Maar omdat hulle smart uitgeskryf en uitgeskree en uitgesing en uitgekerm het, en van daardie klaagliedere ook 'n kollektiewe klaaglied gemaak het, wat oor en oor en oor gelees is, gesing is, uit hulle koppe uitgeleer is. Dit is natuurlik een van die redes vir 'n alfabetiese psalm, is makliker, of 'n alfabetiese gedig, is makliker om dit te memoriseer, want jy het 'n wenk waarmee die volgende versreël gaan begin elke keer. Ek het nie gesê hoofstuk 3 het 66 verse, so daar's 3 verse vir elke alfabetletter. Maar nie net die boek Klaagliedere nie, maar 'n groot klomp klaagpsalms, wat die ellende van die lewe in ballingskap, van alles wat hulle verloor het. Hulle het hulle koningskap verloor, hulle het hulle soewereiniteit verloor, hulle het hulle land verloor, hulle hoofstad verloor, hulle het persoonlike besittings, alles in een traumatiese gebeurtenis verloor. En hoe om dit te bowe te kom, en hoe om as 'n groep, as 'n herkenbare groep, nog hulle identiteit behou het. Hulle godsdiens was die sleutel daarvan, hulle godsdienstige geskrifte, wat dit oorleef het tot in die ballingskap, dat hulle aangehou het om dit te lees, maar dat hulle deur die klaaglied te gebruik, dat dit een van die geheime is waarom die Judeërs, toe hulle die geleentheid kry, die enigste bevolkingsgroep was, wat nog bestaan het as 'n aparte herkenbare bevolkingsgroep, en wat die emosionele en geesteskragte gehad het, om te sê, maar ons gaan huis toe. Alles aan niks. Ons gaan begin van vooraf, en ons gaan die tempel herbou, en ons gaan ons land herbou, en ons gaan nuut begin. Die ballingskap is nie die einde nie. Wat 'n ongelooflike geestelik emosionele kragtoer is. Maar die feit dat hulle doelbewus gerou het, en dit aanhoudend gedoen het, dink ek is deel van die geheim
van die Judeërs. En ons kan 'n blaadjie uit hulle boek uitneem en 'n rouproses as 'n doelbewuste en 'n beplande poging aanpak, en ek dink die kerke kan 'n groot bydrae lewer daartoe. Nou klaagliedere en rouliedere en daardie literatuur is nie noodwendig gewild nie. Maar daar's soveel stof in die Bybel. As mense dit lees, 'n klaagpsalm byvoorbeeld lees, dan mense in rou sê maar hulle vind net so spontaan aanklank daarby, sê hier's 'n meester digter wat hier 'n gedig nagelaat het en wat vir my die woorde gee wat ek nie self sou kon vind nie, om uit te druk van wat in my binneste aangaan, en om dit te benaam en die ding die regte naam te gee. Gee dit klaar vir jou 'n handvatsel, dit gee vir jou gereedskap om dit wat met jou gebeur, jy's nie meer 'n slagoffer van dit wat met jou gebeur nie, maar jy raak eintlik die skepper van 'n nuwe identiteit en van 'n nuwe toekoms, want om te rou is 'n hoopvolle proses, omdat dit afstuur op 'n nuwe identiteit, 'n identiteit wat meer van pas is, identiteit wat pas by die omstandighede aan die ander kant van die verlies. Kom ons neem net 'n eenvoudige voorbeeld, iemand wat 'n lewensmaat aan die dood afstaan, en wat deur 'n moeisame rouproses moet uitwerk en uitvind hoe om 'n lewe aan mekaar te sit waar ek sonder my sielsgenoot, my geesgenoot, my lewensmaat, hoe om weer 'n keer sinvol en met vreugde en met betekenis te kan lewe, maar in 'n situasie, ander kan nie verlies in 'n situasie waar ek die werklikheid van my maat wat nie meer by my is nie, moes aanvaar, verwerk, verreken, en moes groei na 'n identiteit waar ek weer vreugde en sin kan vind, maar in ander omstandighede op my eie. Willem, dis 'n baie interessante onderwerp, maar as 'n mens dit nou moet toepas, prakties moet toepas, hoe kan iemand jou navorsing en jou gedagtes gebruik in praktyk? Ja. My navorsing was oor die kerk, en oor gemeentes, oor die funksionering van gemeentes. So gemeentes kan baie meer gereedelik gebruik maak van die klaagliedere, en kan byvoorbeeld vir 'n gemeente sê, maar kom ons verwoord net die verliese in ons eie omgewing, in ons eie geleedere. En dan nog 'n belangrike ding is leiers wat nie wegskram van persoonlike verliese nie. Maar deur, in die kerk se geval, die dominees, in ander in 'n gemeenskap se geval kan dit gemeenskapsleiers wees wat ook nie wegskram om eie persoonlike verliese te betreur nie. Want dit stimuleer, dit gee vir ander mense 'n venster waardeur hulle loer hoe 'n pynvolle maar 'n sinvolle rouproses in my leiers se lewe hanteer word, en dit gee vir hulle 'n voorbeeld en dalk ook die moed wat hulle nodig het om hulle eie rou die rouproses deur te gaan. Maar Willem, ek sien die gevaar daarin dat dit as polities nie korrek beskou kan word as 'n mens deur so 'n proses gaan. Ja, dit sal so wees, en laat dit dan so wees.